Goeiedag, liewe vriende, ek groet u in die wonderbare naam van ons koning Jesus Christus. En vandag wil ek met u 'n gedagte deel. Op jou plek, gereed, gaan. Gaan lees vandag Filippense 3. En ek hou net vir u 'n vers of twee aan. Daar in vers 13 lees ons: Broeders, ek reken nie dat ek dit self gegryp het nie. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Die Christelike lewe word dikwels vergelyk met 'n wedloop. Ek lees van 'n atleet met die naam van Terry Fox wat met een been deur Kanada gehardloop het om geld in te samel vir kankernavorsing in 'n maraton van hoop. Hy het Christene 'n rede gegee om te hardloop. Hy het vir hulle 'n doel voor oë gegee en so moedig hy ons ook aan om langs die pad nie tou op te gooi nie. Ons hardloop nie om verlossing te verdien nie, maar om Christus reeds die prys vir ons betaal het. Paulus verduidelik dat hy sy indrukwekkende godsdienstige agtergrond as waardeloos beskou het vergeleke met die ken van Christus. Hy wil nie sy eie geregtigheid hê wat uit die wet kom nie, maar die geregtigheid deur die geloof. Sy fokus is uitsluitlik op die wenstreep. Hy sê in vers 14: "Maar een ding, net hierdie een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit na wat voor is en jaag na die doel om die prys van die hoë roeping van God in Christus Jesus te verkry." Hy vergeet van die verlede en hy fokus op die feit dat Christus hom gered het en dat hy 'n doel voor oë het. Sy doel is om Christus te verheerlik in alles wat hy doen. Om suksesvol te hardloop, mag ons nie agtertoe kyk nie. Agtertoe kyk na verlede sekondes of prestasies veroorsaak dat ons struikel. In Christus is ons vergewe. Ons sondes definieer ons nie meer nie. Ons kyk vorentoe na die ewige lewe wat Jesus reeds vir ons behaal het. Ons hardloop ook nie alleen nie. God staan nie op die kantlyn en skree nie. Hy hardloop langs ons. Hy versterk ons deur sy woord, soos die woord dit dikwels impliseer. Is die Here ons krag. Dawid skryf vir ons in Psalm 18 vers 30: Want met U loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Die wedloop mag uitputtend wees, maar met sy hand op ons rug sal ons die wenpaal haal. Kom ons sluit die oë. Ons Hemelse Vader, Here, U is die begin en die einde. Here, U is daar by ons in die begin by die wegspringplek en U gaan ook daar wees by die wenstreep. En Here, ek kom bid en ek kom vra dat U ons ook sal lei om die wedloop te hardloop, om dit te volëindig tot eer en verheerliking van U naam, om die onverwelkte kroon te ontvang as beloning. Here, dankie dat ons 'n doel het in hierdie lewe en dit is om U te vereer en verheerlik in alles wat ons doen. Gebruik ons dan nou, Here, in U diens en ek bid dit in die naam van ons koning Jesus Christus. Amen.